Vir In die Tonnel gaan ons na die sokkerveld en 'n groot eindstryd wat Woensdag aand gespeel word Namibiese tyd, en dit is die eindstryd van die Europa Liga, en dit is twee Engelse Premier Liga spanne wat in 'n eindstryd speel. Dit is Manchester United en Tottenham Hotspur wat daar in daai eindstryd gaan speel. En albei spanne het 'n swak seisoen sover in die Engelse Premier Liga. Dit is net een wedstryd oor in die Engelse Premier Liga en Manchester United is 16de op hierdie stadium uit 20 spanne met 39 punte en Tottenham Hotspur wat 17de is met 38 punte. So hierdie eindstryd is vir albei spanne 'n lewenslyn, of vir die wenner versekerde lewenslyn, want die wenner speel volgende jaar in die kampioenskap liga. Dit is die UEFA Champions League. So baie op die spel vir hierdie spanne. Het word gereken dat dit is 'n groot finansiële inspuiting van bykans 100 miljoen euro vir die wenner wat in die Champions League of in die Kampioenliga kan speel volgende jaar. Albei hierdie klubs, beide Manchester United en Tottenham Hotspur, het nie goeie finansiële jare gehad die afgelope jaar nie. Dis Tottenham Hotspur wat 'n verlies van 26 miljoen euro in die afgelope jaar verwys het of aangekondig het, en dit is nog erger vir Manchester United. Hulle het 'n verlies gemaak van 113 miljoen euro in die vorige finansiële jaar, en die afgelope 3 jaar was hulle kollektief 300 miljoen euro wat hulle verlies gemaak het. So baie op die spel vir albei spanne. Die eindstryd word gespeel in Spanje. Dit word gespeel by die Estadio de San Mamés. Dit is in die dorp Bilbao. Dit is so aan die noorde kant van Spanje. Afskoptyd 9 uur Woensdag aand, Namibiese tyd. Dit is Tottenham Hotspur teen Manchester United.